Ons gesels vanoggend met professor Teresa Rousseau van die departement van immunologie by UP en dit met betrekking tot die niste oor stamseloortplantings en 'n moontlike kuur vir kanker en HIV. So, Goeiemôre en hartlik welkom by ons in die ateljee. Baie dankie. Nou kom ons begin sommer so 'n bietjie met jou agtergrond en dan ook betrokkeheid by die departement van immunologie. Seker. Um, ek's 'n mediese dokter. Ek behandel ja. HIV-pasiënte nou vir die laaste 20 jaar omtrent. En ek is ook 'n navorser so in die departement van immunologie. Kyk ons spesifiek na die immuuneffekte van die infeksie. Ehm um, maar ook na ehm um, langtermyn opsies van behandeling en hoe ons uiteindelik by genesing kan uitkom. Hmm. Maar ek het ook gesien met jou op jou CV die Ehm um, was van jou verhandeling so goeders en tesesse was baie oor die etiese kant ook. Dis reg. Het jy baie gefokus op dit want ek dink dis ek, as mens nou vat hoe hierdie goed begin het ons al net nou meer oor die detail kom het mense feesak etiese probleme gehad. O probeer so. God speel of dit. Het jy baie op dit gefokus in jou studies? Ja, spesifiek oor ehm um, vulnerability. Jy weet mm. mense wat ehm um, nie autonomie het nie wat En um, hier die studies betrokken ook, maar wat niet wettelijk verstaan waar het gaan is. We bij van mij werk het gegaan wordt mensen te bemachtigen. Van mm. um, al die type patiënten waarmee ons werken, weet wat niet een goede wetenschappelijke gronding heeft mm. okay. Wat precies is een stamcel? Goed, so, stamcellen is daar die woonlijke cellen wat in verschillende cellen kan veranderen. So, mm. ons is gewoon dan, om dan te denken aan een embryo... waar een stamcel is wat in enige cellen in het lichaam kan veranderen. Maar voorwassenes het ook stamselle. So dit is 'n wonderlike gewaarwording wat ons gekry het dat daar is selle wat mens in jou eie li lyf kan kry wat as hulle onder die om regte omstandighede gegroei word, in selle kan verander wat jy nodig het vir organe byvoorbeeld. Mhm. Uh -huh. En en hoekom is HIV so moeilik om te genees? Ja, so ek dink om dit te verduidelik moet ek so 'n bietjie van die lewenssiektes van die virus verduidelik. So virusse kan nie buite die sel oorleef nie. Hulle moet 'n manier kry om binne in 'n sel in te gaan. En wat hulle gewoonlik doen is hulle bind aan 'n proteïen op die oppervlak van die sel wat ons 'n reseptor noem. Hmm. En dis amper soos 'n sleutel wat 'n deur oopsluit. So wanneer die virus dan binne in die sel is, veral HIV, dan verander hy homself sodat hy ook in die kern van die sel kan ingaan. En dis waar ons probleme begin. Van die kern van die sel is natuurlik waar ons DNA gehuisves hmm. word. Hmm. So wanneer HIV binne in die kern is, hmm. dan integreer hy homself in die sel se DNA. En dan voor de rest van ons zelfs leven is die virus deel van die cel. En dan zitten ze So een groot kaping. So die virus neemt, neem je een machinerie oor, En hij gebruikt een fabriek om letterlijk miljoenen cellen te maken, of virussen te maken. En die medicatie die ons heeft, kan op verschillende plekken in die levenscyclus werken. En dit voor u dat meer virussen gemaakt worden. Maar ons kan niet vandaag geïntegreerde virus. ons larak. Kyk, dit as my sê so die woord stamsel en dan dink ek dadelik aan die breinstam. Is enigste stamding wat ek in 'n liggaam ken. Maar as jy nou sê jy vries dit, ehm um, of wat jy sê of jy bewaar dit, nê, waar gaan hulle dit? Klinkt, dit klink 'n geweldige dom vraag, maar dis so fisies. Wat nee, trek hulle dit weet hoe trek dit uit of hoe hoe kry jy dit? Ja, so daar's verskillende maniere. Die mees algemene manier is om uit my beenmerg te kry. Mm. So, ehm um, 'n nee. donor sel onder narkose wees en dan sal ons van die stamselle a die beenmerg haal en dit kan ons dan netterlik vries by minus 80 grade en wanneer ons dit dan nodig het gee mense terug as 'n infusie so amper soos 'n bloedoortapping mm. wat jy vir die pasiënt gee en daai stamselle migreer dan tot in die beenmerg waar hulle dan die beenmerg oorneem en hulle maak dan nuwe selle vir die pasiënt mm. so dis baie belangrik as mens die stamselle gebruik moet dit 'n goeie maat wees vir die die pasiënt Dit kan nie dit kan nie te verskillend wees geneties nie. Mm. Is baie interessant. Kom ons staan net vir 'n oomblik stil by hoe stamselle gebruik kan word of dan nou kan werk om iets soos HIV te genees. Oh, ja, dit dit is regtig 'n interessante storie. So HIV ehm um, gebruik gewoonlik die CD4 reseptor om in die sel in te gaan. Ja. Maar hy gebruik ook 'n ko-reseptor, gewoonlik 6R5. En dit is belangrik want daar is omtrent 1% van die Europese populasie wat nie hierdie ko-reseptor het nie. En ons is nie heeltemal seker hoekom nie. Um dit kan wees en dit is maar die teorie op die oomblik dat teen die tyd van die bewoniese plaag en miskien selfs pokke, want daai virusse gebruik dieselfde meganisme om in die sel in te kom, het mense wat nie daai ko-reseptor het nie, 'n uh, oorlevingsvoordeel gehad. So dis 'n vorm van natuurlike seleksie. So ons kan dan daai stamselle gebruik om dit vir mense te gee wat HIV het. So wat dit sal werk is die pasiënt se beenmerg word vernietig, am um, gewoonlik met hoedes is kemoterapie of bestraling en ons gee dan 'n infusie van hierdie stamselle wat nie daai ko-reseptor het nie en hulle migreer na die beenmerg en neem dan eintlik die bloedselle oor van die pasiënt. En daai selle is dan relatief immuun teen infeksie met HIV. Hmm. So dit is Het Dit is de eerste keer 12 jaar geleden gedoen in een patiënt, mm. wat ons die Berlijnse patiënt noemt. Niet omdat het gedoen is in Berlijn. In mm. um, hij moest een beenmerg geplant krijgen voor een bloedkanker. In Tutloom nou getransfuseerd met die wat ons noemt CCR5 nul beenmerg. In mm. hij is geneesd. Mm. So hy is nou al 8 jaar van behandeling af en daar's geen teken dat die MVV terugkom nie. Nou hierdie was vir my baie interessante storie want dit is nou Timothy Ray Brown en hy het tenminste nou <laughs> uitgekom. Ja. Ehm um, maar hy het nie definitief gelyk weet ook want hy het nou die Timothy Brown Foundation. Maar wat interessant is hy was amper dood met die behandeling en hy het dit nou gemaak en dan is dit die London patient, is die ander een. So dit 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 voel nou vir my is geweldig klein ehm um, en hmm. baie geïsoleer waar en dit met skrikkelik duur kos of geweldig moeilik wees. Was daar nog net twee twee mense is nog oud. Ehm maar dit is my enige medisyne werk so, dis net al as dit 'n pil wat jy ontwikkel. Dis geweldig naverse, geweldig geld en dan word dit normaal, soos 'n eerkon in 'n kar. Ehm um, ja. nee, maar dis net prakties. Ja. Dink jy dit uh, hoe lank is die proses voor wat met hierdie the London patient en sinema at uh, the Berlin patient, want dit op want dit gewoon wit, net behandeling gaan word normaal is dit nog 20 30 jaar of kan dit vinniger gebeur ja ek weet nie of dit ooit behandeling gaan word nie okay. um, vir verskeie redes so daar is uh, seker omtrent 30 ander pasiënte wat ook oorgeplant is want dit het nie gewerk nie en okay. dit is die groot probleem wat ons het ons is nie heeltemal seker hoekom dit met party pasiënte werk en nie in ander nie hmm. so die london pasiënt is nou die tweede een waar dit lyk like of dit werk hmm. so hy is nou reeds 18 maande van sy wandeling af Ehm um, en so ons noem dit 'n langtermyn remissie. Ons noem dit nog nie 'n genesing nie want daar is altyd die kans dat HIV weer kan terugkom. Ehm mm. um, en as ons kyk na die skaal van die probleem, weet ons het 8 miljoen mense in Suid-Afrika wat geïnfecteer is. Dis duidelik nie 'n uh, oplossing wat weet ons kan doen nie want dit is geweldig duur. Dis baie duur. Dis baie gevaarlik soos jy sê die virale verspreiding is amper, amper doodgaan dood ja. Ehm um, jy weet daar's 'n groot kans vir infeksie. Ehm um, en daar is 'n hele klomp van pasiënte wat wel dood is van die wandelings. Sal hy ook uitkom met sy naam, die London pasiënt. Die Travers Banks hier, die ou wat sê die graffiti aard is nie maar almal wonder na 20 jaar nog steeds hoe dis by hulle sien so visiere pasiënt. Ja, weet ek dink as wat ons leer van Timothy Jay Brown is weet sy ehm um, persoonlike spasie is is om trend nul. Maak mm. nie saak waar hy gaan nie. Mm. Hy word deur almal herken. Ek dink dit is 'n baie moeilike lewe mm. om so in die openbaar te wees. Hy sien dit as sy rol want mm. omdat hy die eerste pasiënt is wat genees is. Die Londen pasiënt het gesê hy wil nie bekend wees nie. Um, hy is bereid om al die data aan wetenskaplike rapporte maak maar nie op 'n persoonlike vlak mm. okay. wat mens kan verstaan. Dis fascinerende goed. Ja. ja, ja. Jy het nou redelik baie na die proses verwys. Maar sê jy dan sê dit is iets wat in die groter bevolking miskien toegepas kan word. So ek ek twyfel. Ehm mm. eerstens um, is dit baie moeilik om hierdie pasiënte te vind, weet ja. wat nie die CCR5 ko-reseptor het nie. Ehm um, die tweede probleem is jy moet die beenmerg vernietig van die pasiënt. So dit mm. is 'n gevaarlike prosedure. Ehm um, dit is ook ehm um, natuurlik baie duur. En wat belangrik is om te besef is al het jy nie CCR5 nie. Ehm um, die virus is baie slim, maar hy kan homself verander. om een ander receptor te gebruiken. Ja. En dit heeft met bijvoorbeeld van, van die andere patiënten gebeurd... wat ook in die procedure gehad heeft... is die virus heeft zelf niet veranderd. Sure. Um, en dan het het terugval gekregen met die virus... wat die andere receptor gebruikt. Dus ja. so, dit is niet een langtermijn optie voor genezing. Maar wat het wel voor ons doet... is het geeft ons een van een, een toekomstblik... op wat misschien moeilijk kan zijn. Dus ja. so, wat mensen op dit stadium doen... is dat ze um, de cellen van die patiënt genetisch manipuleren... om byvoorbeeld CCR5 uit te sny. Ja. En dan kry jy jou eie selle terug, maar daar's nog steeds geimunoterapie en enskige goed betrokke. Um en dan ook is daar nuwe tegnieke waar jy die pasiënt se selle so kan verander dat dit meer aggressief teenoor HIV sal optree ja. of dan teenoor 'n kanker. Ja. En daar dink ek is is meer moontlikheid vir vir langtermynbehandeling. Ja. Hierso's 'n 'n vraag en dis van Susanna Vermaak wat sê my seun het 11 jaar gelede suksesvolle stamseloorplanting gehad vir limfofoon T-selkanker. Ehm um, is dit al gevorder dat kanker baie vinniger behandel kan word. Dis hoekom jy sien hulle maar stamselle sal laat hou. Um teenoor die HIV wat nog 'n geweldige uitdaging is. For kanker is daar Dit is normaal. Dit is amper. ja, dit is heeltemal normaal. So daar okay. is veral die bloedkankers, mm. um nog nie die soliede kankers nie. Yes. So as jy limfoem, leukemie, daardie bekankers, is 'n stamseloortplanting amper normaal. Okay. Ons sal eers begin met kemoterapie, maar baie pasiënte sal oorgaan na stamseloortplanting, baie successful. Mm. Um, maar onthou ook dit is 'n lewensbedreigende siekte, ja. 'n kanker. Waar HIV deesdae met ons behandeling is dit nie meer ons bereiken bedreigend nie. Ja, ja dis dis gevaarliker om met diabetes te wees deesdae as om HIV positief Precies. te wees. Ja. Presies. As jy jou behandeling goed neem en mm. jy begin vroeg op behandeling, kan jou lewensverwagting heeltemal normaal wees. Yes. So ons moet ook daai risiko's opweeg met die moontlike voordeel wat mens kan kry. Mm. Net 'n vinnige vraag tussen sudden open binnelanders wat een gaan dit eers te reg kry die, die akkoestering. Hulle is ook nou besig met die goed. So, ons wil 'n bietjie uitvind daar daaroor. So ons skiet af met vanoggend se gesprek met professor Teresa Resau oor stamseloorplantings en 'n moontlike kuur of oplossing vir kanker en HIV. So weer eens welkom aan jou. Nou ons het nou vroeër gesels of 'n bietjie meer uitgebrei oor HIV, maar wat van stamselle vir kankerbehandeling? nou ja, soos ek sê dit is um vir die hematologiese kankers, die bloedkankers is dit 'n uh, aanvaarde praktyk, dit werk regtig baie goed. Ons het baie ondervinding, meer as 20 jaar ondervinding. Um daar is nou nuwe navorsing oor kankers vir die soliede kankers, so jou teemoorkankers. Um byvoorbeeld in 'n uh, lewerkanker, 'n longkanker, breinkanker. Um so dis nog in baie vroeë stadiums. Dit is nou nog nie standaard praktyk nie. Ja. Ehm um, maar daar is geweldige opwindende navorsing op die oomlik in dieremodelle waar hulle bijvoorbeeld kyk na stamselle wat daai kanker direk kan teiken en dan byvoorbeeld medikasie by daai kanker kan aflewer. Ehm um, sodat ons van die toksisiteit van die medikasie wat die reële liggaam gaan hmm. kan ontsla raak. Ek wil net vir u oomlik ook net vra, ehm um, wat dink jy van die rol van navorsing in die reële proses? Ek dink dit is absoluut krities. Jy weet sonder hierdie tipe navorsing kan ons nie vooruitgaan nie. Um, al het ons goeie behandeling, um, is dit so belangrik om verder te kyk en ons wil uiteindelik by 'n genesing uitkom. Met 40 miljoen mense in die wêreld wat geïnfecteer is, is dit absoluut krities dat dat mense wel uh, 'n genesende behandeling kry. Mm. Uh, is dit 'n paar vrae van van ons kykers af. Eén is weer terug by by MeV en dan die ander oor kanker. Wat gebeur as iemand al in sê CB4 MeV is, kan die persoon nog behandel word of is dit al te ver? So ek neem aan dat jy sê ja, na fase 4 na 5. Ehm um, absoluut. So maak nie saak hoe laat jy begin met jou behandeling nie. Dit is altyd die moeite werd om te gaan op antiretrovirale medikasie. Dit werk geweldig goed. Ehm um, hoe later jy begin, ongelukkig hoe moeiliker dit is in die begin. Ehm um, omdat daar infeksies is wat skuil in die lyf wat vir mense nog 'n bietjie moeilikheid kan gee as jy net begin op die behandeling, maar die uitkomste is uitstekend. So mense moet Hoe vroeër jy kan toe, so vroeër jy op behandeling kan begin hoe beter. Hoe beter. En dan as dit nou kom by ehm um, orgaanoorplanting, ehm um, kan hierdie behandeling dit voorkom of orplanting dit voorkom? So waastuin lekker die vraag nie. Ehm um, so 'n uh, orgaanoorplanting sal gewoonlik wees as daai orgaan nie meer funksioneer nie. En ons is nog nie op 'n punt wat ons stamselle kan groei in 'n laboratorium om 'n nuwe orgaan te maak. O. Um, ek neem aan dit is dit Dis is, is wat jy verbaas. Ehm yes. um, eintlik I think nie ehm um, Jy weet 'n orgaan bestaan nie uit 'n enkele sel nie en dit is die moeilikheid. Jy ja. ja. weet ons kan 'n stamsel in 'n enkele sel laat diferensieer, maar nog nie 'n orgaan nie. Wie weet wat die toekoms kan inhou, maar mm. op hierdie stadium nog nie nie. Mm. Goed, is daar 'n paar van die jongste verwikkelinge met betrekking tot stamseloortplantings wat jy sal uitsonder? Ehm um, baie besluis in groeniese siektes soos MEV. Ek dink dit is by verre die mees opwindend, maar dit is ook natuurlik my veld, so ek is so klein bietjie um in in daai rigting. Jy yeah. weet, ek het 'n bias in daai rigting. Ja. Um maar ook in in kanker. So ek sê in die in die muismodelle op die oomblik, um werk hulle met nanopartikels. So dit is klein um baie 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 klein dosis medikasie. Um wat jy dan op die plek gaan aflewer waar dit nodig is. Mm. Ehm um, so en dit is dit word met stamselle gedoen want jy kan hulle so programmeer dat hulle op 'n sekere plek gaan sit in die liggaam. Ehm um, en dit kan beteken dat jy vir daai kanker byvoorbeeld spesifiek behandeling kan gee. Ehm um, mm. sonder om die res van die liggaam so te affekteer. Mm. So daai ehm um, daai navorsing is is regtig in die vroeë stadiums maar baie opwindend. Ehm mm. um, ek dink dit het die die moontlikheid om die manier wat ons kanker behandel dramaties te verander. Ja. Dit is nou die groot goed wat van mense nog steeds al die jare bang is, is kanker en dan veral HIV vir, vir jare en jare vrees wat nou ten minste al amper jy sal oor dit dat jy dan ja. daai verskriklike doodsvonnis gevoel kry. Maar is ons in 'n era waar iets ons kan verras, soos 'n groot grip. Nee, maar dit klink soms ja. ons fokus op hierdie goed in die volgende oomblik dan ja. Ja, weet jy soos die Ebola was amper 'n groot ding. Absoluut. Ehm um, 2 jaar terug of 'n jaar naof terug. Ja. Ja. Is daar iets wat ons kan verras? virusless. Oh. Ons ontdek nuwe virusse die altyd. Daar is ehm um, veral soos mense meer in diere omgewing in beweeg. Ehm ja. um, wat ons voorwel simetibola, ehm um, maar ook met varkgriep, met voëlgriep, al daai tipe virusse wat ons nie 'n uh, geskiedenis mee het as mense nie. Hmm. So as daai infeksie skielik in 'n in menspopulasie inkom, ehm um, is daar 'n moontlikheid wat ons wel 'n groot pandemie kan hê. Hmm. En dit is natuurlik presies wat met MIV gebeur het. Ehm um, Doe dit van 'n die dier oor in 'n mens oorgegaan het mm. het ons net geen immuniteit daarteenoor gehad mm. nie. Ehm um, en dit het, het ons immensisteem weermal oorrompel. Sure. So daar is nie daar is maar ehm um, goed wat kan gebeur op ons pad. Ek genoot die gym toe nie. Ja ken. Baie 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 jamie met die juniorne. Dis mense het 'n ander tipe menugootjies daar. O ja, ok goed ek verstaan. Miskien net 'n net dat hoe effektief sê jy is die MEV behandeling? wat vandag beskikbaar is dan nou. Weet jy, ons is regtig bevoorreg. So oor die laaste 30 jaar is daar geweldig baie vordering gemaak met behandeling. Uh -huh. Toe ek persente begin behandel het, was dit letterlik 'n handvol medikasie wat hulle twee keer 'n dag moet, moes vat, um baie toksisiteit, regtig baie neeweffekte. Deesdae sit een pil, een keer 'n dag, minimale neeweffekte, um en jou lewensverwagting kan heeltemal normaal wees, solank as wat jy vroeg begin en jy vat jou pille elke dag. Die grootste probleem is as mense moeg raak vir hulle pille of hulle begin vergeet, ehm um, weet hulle dalk besig en en hulle vergeet hoe siek hulle was, ehm um, en dan vat hulle nie hulle pille elke dag nie en dan begin ons weerstandige HIV sien. Ehm um, maar andersins daar's geen rede hoekom jy nie vir 50, 60 jaar ehm um, jou pille kan vat en totaal ehm um, jou virus onderdruk nie. Mm. Sho, uh, baie dankie dat jy jou insig vanoggend hier met ons kom deel het. En ehm um, ons sê dan baie dankie, dit is dan een professor Theresa Resau wat by ons aangesluit het om oor hierdie interessante onderwerp te gesels. Oh, dankie. Baie dankie. Ek het dit baie insiggewend gevind. Heeltemal van die os op die jas. Ek sien alweer ons maak grappies dan al mense ons uit wat sê sekerre uh, aanbieders is na nou ekke is teen alles wat wit en afrikaans is. Uh, man, kyk ek is teen enigiets wat wit afrikaans en regs is en ek is teen enigiets wat swart enig en enige taal en regs is. Ek is teen rasisme eenvoudig so. Ehm um, Ek steem hiermee saam, Janie. Hier Dankie. Wat sê ons oor Tobias, né? Sorteer ons net gou gou daai eenheid. Dankie Marius. Welkom by die Groot Ontbyt se YouTube kanaal. As jy dit nog nie gedoen het nie, maak seker jy gee teken aandeur op die rooi subscribe knoppie te druk. Jo, woewoo.